as deel van die proces waardeur Asaf gaan, en wat ek baie keer in my leven self ook beleef het, is namelijk dat hy sê, dat het was my vreemd geweest totdat ek in die heiligdom van God ingegaan het. Die Bybel sê, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan het, en besef het wat die uiteinde van die goddeloze is, het hy dan die antwoord gekry wat hy gesoek het, en toe die eerlijkheid natuurlijk in sy hart ingekom, toe die Here met hom begin praat het. Nou daar in die tabernakel of in die tempel was daar baie speciale plek wat afgesonder was, en daar die allerheiligste of die heiligdom van God, die definitie daarvan is een plek waar ek afgesonder word. Niks pla my nou nie, niks hinder my nou nie, ek is nou stil voor die aangesig van God. Here, asseblief, kom praat met my, soos die plek waarop jy nou sit. Mag die Here vir ons seën dat ons vanmôre weet, ons is in sy heiligdom. En Here, nou wil ek gefokus wees. Verlang so dat jy na my praat. Jeremia 33 vers 3 sê die volgende, roep my aan, en ek sal jou antwoord, en jou bekend maak, groot en ondoorgrondelike dinge, waarvan jy nie weet nie. Die antwoord kom net van God af. Dis die waar ons onsself losmaak, en ek stel nie belang in die huidige ervaring van waar ek nou is nie. So hy kyk na die goddelose mense en hy sê, kyk hoe lewe hierdie mense, hulle word ryk, hulle blaas geweld aan, dis asof hulle God ook vraag, Here, jy sal nie weet van hierdie goed nie, is hy besig om op die huidige te fokus. En die Here maak hom los. En hy leer hom om te kyk na die toekomst. Meeste van ons uitdagings, want ons het een probleem wat ons het my vriende, is net tydelik. Is net tydelik. Ons gaan deur het, ek verloor my werk, maar jy gaan weer werk kry. Ek word siek, en as die Here vir my genadig is, word ek weer gesond. En as ek ellende ervaar van 'n siekte wat tot die dood toe is, dan in daardie omstandighede is die Here mos hier by my. Ek mos nie alleen nie. Ek hoef nie vreesbevange te wees. Die Heere help vir ons om toekomsgerig te wees en te sê, wat is die uiteinde van my daden, my besluiten, my antwoorde, dat ek om verheerlik daarin. En dan wil ek net in die selfde asem vir jy praat oor die gevare rondom die stilte tyd en die afsondering in die allerheiligste of die heiligdom van God, waarmee ek en jy worstel. En ek wil graag dit dan ook misschien as 'n belydenis voor die bring. Jy weet, die mens kan nou nie sê, jou nou is dan nou so slecht soos jou langs jou nie, weet, ek is dan nou so slecht soos Asaf gewees nie. Maar miskien is ek die enigste wat skuldig is hierin. Die gevaar is, my vriende, ons maak nie meer tyd vir God nie. Vroeg in die oggend staan ek op, kinders met kos kry, hulle my aangetrek raak, dan die verkeer, kom maar by die werk, ek het nou my hele dag beplan, en nou maat stap my daar, en hy maak hier eerst die e-mail op, en is chaos. Jy kom by die huis en maat sê, hoekom jy nie middag ete geëte, ek het nou vir jou so mooi netjes ingepak, sê, maak die tyd gehad nie. Ek is vastgevang in hierdie, kan ek maar die mooie Afrikaanse woord gebruik, rat race. Dit raak nie mekaar. Kom daar by die huis, val aan die bank neer, nou gaan ons eet, nou sê die kinders huiswerk, nou luister na al die probleem waar as ma die hele dag rondgeruim met die sport, alles, allemaal is die mekaar, en nou hier so 10 uur die aand, nou gaan val ons in die bed, en ek kan skaars my oe ophou, en morgen word weer so herhaal. Wanneer laas het ons tyd gehad om onsself af te sonder voor die aangesig van God, sonder om te dink in die besige program? Dit is my verskriklik hoe die elektroniese eeuw waarin ons leven vir ons so vastgevang het, met al die fancy goedjies waar dit nou vir ons tyd, dit maak ons vir jou so spaartyd, nee. En voor ek omkry, word daar self as spaartyd ook opgeneem. Alles word bestuur en beheer in een wereld wat al maller en maller en maller geword, as ek so een plat woord kan gebruik. Om na by God te wees, is nie eens my deel van my woordeskat.
Nou, dank ek die Here, ek en dominee Johannes, so ons het nou 'n bietjie voorreg. Ons moet onsself afsonder soek na die woord van die Here. Ons moet onsself afsonder as 'n boodskap voorberei. Maar daar's tye my vriende wat ek deur die hele dag gaan. En ek sê ja, Here, ek het met U gepraat, maar ek het nie daai kwaliteit afsondering in sy heiligdom gehad nie. En selfs Sondag waar ek myself moet afsonder, is net gebou op twee dienste wat ek bywoon en daarna is my dag vol. Dan is die familie hier en sy eet daar, as ek nou moeg op gaan slaap, voel ons regmaak vir die volgende dag. Ek het nie meer tyd nie. Die gevaar is, ons sonder onsself nie meer af nie. Ons moet begin praat oor die wyse waarop die Here vir ons in ons hart kom seën. En daardie oomblik as hy met my ontmoet in die heiligdom, sê ek, Here, kom help my dat ek my hart oopmaak met die met hierdie spreekwoordelike mes wat ingelê word. En dis 'n pynlike ervaring waar ek ervaar dat Here saggies my kom leer wat die vergifnis is en my kom opbou. En God vir my kom seën in my huis, in my huwelik, in my vaderskap ook. Ek wil graag hierdie vir julle lees. Ek gaan dit goed uitlos hier. En hier gaan my hart uit na ons jong mense en ook baie van ons mense wat soekend is. Baie mense val in 'n draaikolk van plastiek ambisie en selfbeskerming. Ons is die hele tyd besig om self te beskerm terwyl ons onsself toevou met leuns en wegkruip, want ons kry nie meer 'n veilige hawe nie. Baie mense soek na 'n veilige hawe of heiligdom waar ons in vertroue en liefde en geduld en die bystand kan ervaar hoe die Here vir ons seën met hierdie gebroke geheimenisse binne in ons hart, dat ek die voorreg het om dit kan ontbloot. Ek het nie meer 'n plek waar ek kan praat oor my hart nie. Ek het so voorreg om hier saam met baie mense te gesels terwyl ek berading doen. Weet jy hoeveel krag is daarin om soos Asa te sê, ek het 'n fout gemaak. Help my asseblief. Dit lyk so of daar nie meer sulke plekke is nie. Ons het nie meer daardie ervaring van om in die heiligdom van God te wees nie.